Ek het gister gesê die grootste geheim in jou lewe is, wat is die gevoel wat jy akkommodeer, wat jy kies? En onthou, jou gevoel bepaal wat jy meer in jou lewe gaan intrek. Dit bepaal jou frekwensie, jou vibrasie. Maar ook is dit die indikator om jou te wys, waarmee is jou brein besig? Is jy met positiewe goed of negatief? En dit waarmee jou brein besig is, dit trek jy in jou lewe in. Jy kry uit net meer daarvan. Ek besef baie keer sê iemand, maar daai persoon het my kwaad gemaak. Nou is ek geregverdig om so sleg te voel of kwaad te voel. Nee, niemand maak jou kwaad nie. Jy kies om kwaad te word. Maar jy kies ook hoe lank jy in daai gevoel bly. En dis hoekom as ons praat van jy soek deurbrake, is om 'n afgehandelde prentjie te sien wat jy graag wil hê. En soveel as moontlik dit te sien, te hoor, te ruik en te proe in jou verbeelding. En in daai afgehandelde gevoel te stap, asof dit reeds so is. Dit is die ding waar ons moet inoefen. Dit is geloof, om jou in te oefen in die afgehandelde wat jy nog nie sien nie.